Goeiemôre, baie welkom by vandag se oordeenking. Kom ons buig net die hoofde saam in gebed. Here, baie dankie vir hierdie dag en die woord wat ons kan saam lees. Amen. Ons voorlesing vanmôre is vanuit 1 Korintiërs 10 vers 13. Geen versoeking wat meer is as wat 'n mens kan weerstaan, het julle oorval nie. God is getrou. Hy sal nie toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie. As die versoeking kom, sal hy ook die uitkoms gee, sodat julle dit kan weerstaan. Paulus het reeds geargumenteer dat waaksaamheid nie moet verslap weens bevoorregte posisie wat gelowiges het nie. Hier in vers 13 moedig hy die Korintiërs aan om hulle waaksaamheid in weerstand te omskep met die hulp van God. Weerstaan dra hierdie betekenis van volharding en deursettingsvermoë. Dit kom neer op voortgesette volharding. Wat Paulus hier verduidelik, sê hy pragtig in Filippense met die woorde: Ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee. Jy kan as verloorder na storms en versoekings kyk en sê, ek het nie met die storm rekening gehou nie. Of jy kan as oorwinnaar daarna kyk en sê, die storm het nie met my rekening gehou nie. Wanneer jy dit sê, erken jy ook daarmee dat die krag tot oorwinning kom nie uit jouself nie, maar van God. Paulus skaaf van hierdie slagoffermentaliteit van die Korintiërs en wil hulle help om oorwinnaars te word. Hulle moet ophou hunker na sonde en eerder hunker na oorwinning. Streef en leef 'n 180 grade omkeer in Christus. Wees wakker, weerstaan en oorwin is nie net die Korintiërs se roeping nie, maar die roeping van elke gelowige. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons versterk om as oorwinnaars versoeking te weerstaan. Amen.